is Tisha Stein vir Suid-Kaap Forum en ek gesels met Greta de Jager met Rosie op haar skoot en hulle het 'n baie onaangename ervaring op Stilbaai gehad hierdie naweek. Wat het gebeur? Ons het van 'n wandelpaadjie af teruggekom en toe kom 'n hond aangestorm, 'n swart hond, dit lyk soos 'n varkhond en hy het ons net aangeval. Teen ons opgespring en ons het die hondjie probeer in die lig hou, maar hy was so agressief en mense het ons probeer help waar hy was, maar hulle kon net nie die hond van ons afkry nie. Ons is gelukkig nie gebyt nie, maar hulle moes my in die kar instoot met my met Rosie sodat hy nie agterna kan kom nie. En ek geskree, ek moet probeer ry en toe toe Els het in die kar ingeklim. Hulle het haar ingehelp, laat sy inkom, maar die hond wil net die kar bestorm. En toe die hond die kar bestorm, toe ek ry en skraap op my kar gemaak. En ek het net weggejaag sonder om vir enige een te kon dankie sê wat gehelp het. Baie dankie.